Goeiemôre, dit is donderdag die 3de Oktober. Kan jy glo? En dis koud. Dit is dan baie raar dat ons hier in Pretoria nog met sulke ou hempies moet loop en dit is nog koud, nee, in die aand voel jy dit en vroeg in die môre. Dit is effe koel. Ek weet daar ergens daar in die Lesotho en naby in die Ooskaap is dit nog kouer. So ons moet seker nie iets sê daarvan nie, né? Nou ja, wat 'n voorreg vir my dat ek die voorreg kan hê om in jou lewe te kan inspreek. Is vir my nog steeds verbuisterend dat jy toelaat dat iemand in jou lewe inspreek. Baie dankie daarvoor. Dis regtig 'n voorreg. En dan moet ek dadelik ook net sê dankie vir julle wat in ons lewens insaai. Regtig, ons kan uit die diepte van ons hart uit net sê dankie, dankie, dankie. Dankie vir die Here. Dankie vir julle wat saai in ons lewe. Ons loof en prys die Here en ons roep julle oes vir elke saad wat julle in hierdie lewe saai. Nou ja, ek wil vanmôre die woord van die Here oor jou saai. Nou sekerlik van die mees bekendste profete van alle tye was Jesaja en Jeremia. Julle kan maar hulle lees. Jy kan nie glo nie, die woord kom en die woord kom en daai manne was absoluut uitverkoop vir die Here. En die Here gebruik boodskappers en hy gebruik tot vandag toe nog profete om sy woord en sy wil te verkondig op hierdie aarde. Nou ja, hulle was groot profete. Jy kan maar sê jy kry later 'n bietjie klein profete daarna. Maar daai manne, hulle was groot manne. Nou, ek lees vanmôre in die eerste woord kom daarby uit Jesaja 53. Julle ken hom, baie van julle ken hom. Baie van julle wat hom nie ken nie, gaan lees hom. En jy moet hom heeltyd onthou want dit gaan maar oor hierdie manne profeteer oor Jesus wat nog gaan kom en dan sê hulle oor wat 'n wonderlike dinge hy gaan doen. En dan is daar iets wat my vanmôre byval. Vers 6. Ons almal het gedwaal soos skape. Ken jy skape? Het jy al 'n skaap gesien? Jy gesien hoe noos hulle is. Hy stap so in die rondte en dan bê en bê en dan soek hy maar net hier kossies hier en kossies daar. En dan kom maar een skaapie verby. En dan vat hulle mos daar, ergens oral en dan moet jy hulle soek en dan sal hulle dan voeter hulle weer die kant toe. Skaap, ons almal het gedwaal soos skaape. Noudag leer ek die storie van het jy weet jy van die Judasbok? Jy hoor van die Judasbok? Kom ek leer jou iets vandag. As jy daarna sit die diep toe gaan waar die groot slagpale is in Johannesburg en dan het hulle 'n Judasbok daar. Ja, jy's reg, dis soos in hierdie bokke, hierdie boerbokke wat hulle het met die horings. Hy is net daar vir een doel. Man, as hulle die skape daar aflaai met die trokke, dan gaan hy reguit daar na hulle toe, hulle vat hom daar na hulle toe. Want jy sien skape kan nie geslag word as hulle gespanne is nie. Hulle moet rustig wees. En dan gaan daai boerbok gaan haal hulle om en dan gaan bly loop hy daar tussen hulle in. En na rukkie en dan word hy soos een van hulle. En dan kom daai man en dan maak hy daai hek oop. En is daai boerbok heel eerste, want jy sien hulle hou hom lekker honger. Want hy weet hy gaan nou kos kry. Net soos 'n sirkusapie, né? En dan vat hulle hom uit en dan loop al hierdie skape agter hom aan. En dan vat hulle hom tot daar voor, daar naby die slagplek. Hulle weet nie wat op hulle wag nie. Daar voor die skape se slagplek. Dan kry hulle 'n plek, daar's 'n kraal daar wat hulle nou moet sit en rus tot hulle nou uitgerus is en dan word hulle gevat en dan word hulle geslag. En dan net voor hy daar by daai plek kom, dan vat hulle hom hierdie kant toe, dan sy werk vir die dag en toe gee hom lekker kos. En dan weer as die volgende skapies kom, dan vat hulle hom onder toe. So lei hy die mense na hulle slagting toe. Judasbok, het jy dit geweet? Nou vanmôre het ek jou iets geleer. Soos die duiwel ook, né, sy lei na ons slagveld toe. Ons almal het gedwaal soos skape. En elkeen het sy eie pad geloop. Maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Vers 6. Jesaja 53 vers 6. Ek gaan hom weer vir jou lees. Ons almal het gedwaal soos skape. Ja, ek ook. Ek ook. Dwaal. Jy loop rond, jy dink jy doen hier op daar af, hier links daar dit. Ons dwaal soos 'n klomp verwarde skape. As elkeen het sy eie pad geloop, is dit nie waar nie? Maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. So. Miskien moet 'n mens net stil bly. Kom ek lees vers 7. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was, en hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na 'n slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Hy kon dit gedoen het. Hy kon dit gedoen het, maar hy het nie. Want hy het my en vir jou in gedagte gehad.
What a friend we have in Jesus. Ek weet nie hoekom sê ek hierdie vandag vir jou nie. Net om te sê, al wat ek en jy vandag kan sê, is dankie Here. Dankie Here. Dankie Here vir die goedheid. Toe ons gedwaal het soos skape, het U ons kom haal. Daar op die stadium sê, en ek het daai een skaapie gehaal en ek het op my skouers gesit. Skouerhoog. Skouerhoog het hy jou gedra. Skouerhoog. Terwyl jy die ou swart skaapie was, het hy jou gaan haal. Vir my ook. Al wat ek en jy net kan sê, is dankie Here. Dankie vir die woord. Dankie vir sy liefde. Kom ons bid. Here, baie dankie. Vir Oktober. Vir 2024. Jy het ons hier gesit. Ons weet nie hoekom nie. Baie van ons vriende, baie van ons maats is nie meer hier nie. Maar ons is hier. Here, laat U wil geskied in ons lewe. Bid vir elke persoon wat vandag voor my staan of sit of ry. Ek weet nie. Laat U wil geskied oor hierdie persoon. Dankie Here dat ons het gedwaal so skape, maar U het ons kom haal. U is goed vir ons Here. U is goed vir ons. Dankie dat U al ons sondes vergewe het op daai kruis het. Dankie dat U in ons gedink het. Dankie dat U ons eerste lief gehad het. Ons loof en prys U naam. Amen en amen. Jy het jou beste gaan kom. Ek spreek het oor jou. Ek profeteer het oor jou. Jy kan maak daarmee wat jy wil. Jy kan dink whatever, maar ek weet dis wat die Here vir my sê, weet sê, jy moet het oor jouself spreek, want jy sien waarvan jou hart van vol is, kom jou mond uit. Spreek het oor jouself, spreek het oor my, spreek het oor ons regering, spreek het oor ons land, spreek het oor die wereld. Jou beste lief voor, en Jesus het jou oneindig baie lief. Tot ziens, tot de volgende keer.